saam met ons Beer Adrianse, Mila Guy, baie welkom. Dankie. Dankie Jorne. Ja. Daai en daai een. Yes. Vriendelike mense. Ons het julle langs mekaar gesê dat julle kan hande vashou. Maar ons praat oor die film. Ja. Oh. Suspense. So saam met ons is eintlik die bruid en Lukas. Yes. Dit is julle rolle. Ja. Die bruid het nie 'n naam nie. Nee, ongelukkig. En die waiter ook nie. Nee. Ons gaan net daarby kom, dit maak nie sin. Maar wonderlik is die reaksie, almal is soos in, ek sien dit oral. Ja. So, wie wil vertel net vinnig waar dit gaan? Jy is beter in, nee, in die opsom. Nee, ons is. Ek sal dit vir julle opsom, dit lyk vir my, ek het dit nog nie gesien nie, ja. Maar dit klink vir my, toe ek nou dit lees, soos 'n yes. baie lani, klasie, die hangover. Want mense word wakker en weet wat gebeur het nie. Ek dink baie mense het dit gedink. Maar dit is nie, maar dit is baie klasie, ja. Gaat jou comedy ja. Vibe nie, nee. Jylt om kind. Maar ek kan sien hoekom jy dit sê, ja. Maar dit is een bietjie meer. Hoekom wil ons altyd dit probeer vergelyk met internationale films? Dit is net asof ons standaard daai route gaan. Nee, hierdie film gaan internationaal gaan. Nee, is dit is een internationale film. Ja. Dankie nie. Dat is echt. Okay, so, Mila, bespreek. Die fliek? Ja. Hoe kan jy nie? Okay. Ek voel wat dit is, is dit is die dag en van die trouwe en die, na no, die trouwe. En het gaan oor die liefde. Mm-hmm. En dit is a triangle, so dit is bruid, waitress en Pieter's love triangle. Maar ook dan allemaal anderse stories wat bykom van die trouwe. Ensemble. En ja, die ensemble. Ons gaan 'n bietjie hoor van haar ensemble, want van die skrywers en die ander akteurs oor skinder, sal hulle bespreek. O ja, asseblief. Ja. En wys dit al. Dit van begin vanaand, dis, ja. Hoe aktueel is ons nie, ek weet net, jy het getoets. Ja. Jy het amper geargumenteer oor wie moet praat. Jy moet net nie oor finansies begin praat ooit nee. lewe nie, want dan paas mys altyd. Die kunste. Ek was nog baie vrae, hier was net inleidend, yes. Ja. En dan is nog een vast vrae ook. O, uitstekend. Jylle kan nie wacht vir hom ook. Saam met ons in die atelier, Beer Adrianse, Mila Guy. Ons gesels oor die film Wonderlis, wat vanavond begin. Yes. Ek weet nie waar Dion Maas dit gesien nie. Ja, hy moes het op pad lig wat hy iwers gesien het. Hy moes het iwers gesien, want hy is nogals kritisch. En hy was gesê, dit is van die beste wat hy gesien het in Afrikaans. Yeah. Allemaal is nieuwsgierig. Kom ons vinnig net, Johan Kroneer het geskryf. Yes. Nee, hy is langer as al die actrices. Ja, hy is lang man. So, wat het hom geïnspireerd, denk jylle? Ons gesê als kinder net oor hom. Sy leeg. Ja, sy meisies. Wat hy sê? Sy ex-meisies. Ja, want iemand sê toe vir hom, jy kan gewoonlik sê, jy skryf so'n bietjie van jouself in. Ja. Ek denk vooral met die eerste project, dan vat jy amper, jy concertina jou hele lewe sy ervaring in een ding in. So, wie was die Lukas van sy lewe? Lukas, wat is jou rol? Ek wonder, ek... So, Lukas is so af jou hofnaar karakter. Hy is al ookie wat, ek denk jy is so ookie, en hy wat... Jy snij deur die sociale norms met een bykie eerlijkheid en grappe en alles. En dan, ek weet nie in jou geval of het waar is, maar in Lukas geval is al so'n bykie van ook een tragisch aspect achter die masker. Yes. Kom, ons gaan nou nie oor Jorne. Gaan nou nie oor Jorne. Dat is baie tragiek in my leven. Make-up kan ons as een blieve sneeuwstukkie krijg. Ja, so Lukas is een klassieke hofnaar. Ek sien helemaal seker op wie hy dit gebaseer het, maar ek denk ook, dit is een concertina van een paar mense, seker maar. So, en die bruid, nee, wat nou nie een naam het nie, en die waiter het ook nie een naam nie, maar op die poster is die waiter in die bed. Yes. So, dat is definitief een skok. Dat is stout dinge wat gebeur. Stout en skok, en emotioneel. Ja, maar ek heb die enige bruidse nachtmerrie, is om my poster te sien volgende oggend. Ja, precies. So, wat was weer die moeilijkste van om die bruid te speel? Wat was uitdagend van hierdie film? Met al gedoen het. Ek denk as jy dit gaan kyk, gaan jy definitief verstaan wat ek bedoel, dat so een scene waar ons in die sonneblomme is, en dit is net rarig een diep scene, met baie emosie, en ek denk elke meisie was al deur so iets, waar jy vir die ou net wil sê, hoorie, kry jy goed by mekaar, wil jy my hee of nie? So, dit was nogals groot oomblik vir my om daar te gaan, en dit actually uit te kry. Ek het van die Kaap afgekom, die dag was dat hulle dit geskiet het, toe kom ek op stel aan vir my haare en my, en ek sien toe by die monitor, toe sê ek soos, wat se movie skiet ons hier so? Want ek het, en dan obviously net gefokus op my toe, wat so klein bykie meer lig is, en toe dink ek, ja, dit gaan een sieke nachtmerrie wees, maar toe julle van stel afkom, toe is julle so jovial, maar ek kon nie glo, ek is ok, cool. Is dit die dag waar jy die eerste keer toe getroos het? Nee. Ek was praat hier al oor nie. Dat was professionele troosers op stel. Ja. Professionele troosers. Vindig ander rolverdelings?
Ja. Simonei, Noordman speel Lindy. Ja. Stian Smith speel haar man ja. Of haar boyfriend. Edwin speel my man, Pieter. Mm. Ansu speel my bridesmaid. Ja, Lea speel die waitress. Linnell speel my... Ja. Is dit, wat denk jy gaan die grootste uitdaging van die film wees? Ons moet mense motiveer om vol te pak die naweek. Ek dink om mense daar te kry is die grootste ding. Maar sodra hulle daar is, ek dink gaan dit word of mouth definitief versprei, want dit is regtig vir jong mense. Dit is hoe ons praat, dit is hoe ons is en jy sien ons flaws, jy sien ons as maar wat real. Wat my interessant is meeste van die ouer mense wat ek ken wat nou al die voorskoue gesien het, was ook mal oor. Ja. So hopelijk doen het daai ding wat skaars is waar dit met die ouer en die jonger mense kan praat. Mm. Want ek dink is net eerlik, so dit probeer nie, dis nie besig om enigiets aan enige mense keel te probeer afforceer nie. Dit kom nie met 'n boodskap nie. Dis nie 'n preek nie. En omdat dit 'n groot ensemble is, is daar regtig ietsie vir almal. Want as iemand wissel deur enige een van daai scenario's, ja. Wat sê julle sê is die grootste doel van die film? Is dit maar om vermaak te bied, maar of is dit ook maar om op 'n tong in die kies manier dalk ook te sê, luister, dit is wat aangaan, ons allemaal deel met dit. Ek dink... Universeel, op universele manier. Ja, definitief vir die. Maar ook om liefde te bevraagteken. Wat is pragmatische liefde en wat is romantische liefde? En hoe behou jy liefde? Hoe kies jy iemand vir die rest van jou leven? So ek dink dit is soort van die groot vraag wat die film vraag. Elsa, jy moet definitief die film gaan kyk. Ja, maar Elsa het al fundament reg, jy kies geld. Ja. Dit is die eerste ook om jy kies. Okay. Dus dan in ek dan ook in die rest spuit. Kennis kies en dan geld. Oh ja. Ja, en nie is slim reik. Jy is getrouwde dom reik. Ja. Daarvoor is die kracht nie. So dit begin vanavond. Ja. Landswijd. Ja. Oras. Oras. En Namibia. In Namibia, wat jy met Namibiërs kyk. Gaan het vliegte, is daar. Namibia, is in Namibia. Iets het ons dalk het weer moet beklemtoon, en jylle sal ook nou goed kan verduidelik dalk weer, ons het het al voorheen ook sê, maar die eerste naweek is redelik belangrik vir enige film. Verduidelik, skryf jy opstel. Soos ek het verstaan, is dit maar net die bemarkers en die mense wat die syfers by mekaar druk in die einde bank op haar eerste naweek om te sien hoeveel theaters dit by gaan bly. En vir hoe lang. Ja, en vir hoe lang, vir die week wat kom. So, ek dink is 'n bietjie old school manier om te doen, maar dit is nog maar hoe ons het doen, so go, asseblief. Ja, sê ek doen wat jy moet en kyk wonderlis. Is hier 'n vasvraag. Dit is oor huwelike. Okay. Natuurlik. Verstaan jy, want ek het net nou in hierdie 10 minute gedink, jy is nog ons 'n great couple maak, so miskien moet jy dit bespreek later hierdie dag. Huwelike, dankie. Okay. Ek wil net, miskien moet jy mekaar WhatsApp, kry mekaar se nommers. Ja, was op die stel. Ons het langs mekaar gesien. Ja, so hier is dit. Wat doen Egiptiese vrouens vir goeie geluk op die troudag met die bruid? Die ander vrouens. Hulle maak 'n mami van haar. Nee, hulle knyp haar. Hoekom? Vir goeie geluk. Oh, hulle knyp haar. Wat doen Marokkan vrouwen? En wat bad hulle? Olie? Dit is die aand voor die tyd. Melk. Ja, precies. Is melk? Ja. Baie mooi. Cleopatra was so ryk, sy het in die bad gemelk. So, nee, ek gaan nie melk gemelk. Sy het ook gedoen so. Okay. Onderdele. Hoekom draai jy jou ring hier? Is dit mos nie om jou hart? Ek weet. Sê, Hendrie. Sê. Sy was daar. Is dit nie jou hart, omdat jou hart hier is en dan, hulle sê mos die lijn. Die hoofslagaar. Ja, die hoofslagaar gaan. Ja, dit is die roemer, maar daar was 'n roemer al die jare dat daar nou 'n aardkie van hierdie vinger of rechtie naar die hart gaan. Jy was reg. Dit chip ek in. Dit is so'n groot roemer, jy kan net wel jou ring in jou duim dra. Dan, hoekom dra jy die veil? Wie het begin? Symbolies. Ek dink om women, om vir 'n man se praat. As ek nou met raais en ek sê, dit was moslims wat het begin het, net omdat hulle steeds doen. Dit is die Grieke en die Romeine en dit was om die evil spirits weg te hou van die bruidegom. Wat is die duurste troue nog ooit? 44 miljoen dollar. Dit was vir prinses Salama. En sy het getrou met Rashid bin Said Al Maktoum. Sjoe. Okay, so, hy daai daar opgeswat. Is die laaste ene, vinnig. Mans, wat hulle vrouens in die oggend soen, voor hulle waai, leef hoeveel jaar langer as ander ouens? Is die raad wat vele gee? Ach. Net 5. Net ja, so. Maar miskien is dat 2 keer soen. Maar die baie dag, jylle. Het was heerlijk. Cool. Dan sal die mense anhou motiveer. Dan kan hulle nie te doen om so vroeg in te kom. Precies. Fantastisch.